op Vrydag 22 Desember lees ek vir ons uit Matteus 13 vers 10. Die disippels het vir Jesus kom vra, hoekom gebruik u gelykenisse as u met mense praat? Gelykenisse was stories wat gebaseer was op menslike gebeure en wat die aanhoorders aangespoor het om dieper oor hulle praktiese lewens na te dink. Of die gebeure gebaseer was op ware verhale en of Jesus fiktiewe stories vertel het, is onseker. Daar is tog wel aanduidings dat die basis van hierdie gelykenisse op werklike sosiale en politieke gebeure geskoei was en daarom so indruk gehad het op mense omdat het so anders was. Sommige gelykenisse is deur Jesus uitgelê, terwyl die betekenis van ander dikwels vir die disippels laat kop krap het. Die Bybel sê dat wanneer Jesus mense geleer het, hy altyd gelykenisse gebruik het. Dit was in kontras met die gebruikelike godsdienstige tradisie, waar die wet van Moses die basis van alle leringe was. So waarom kies Jesus gelykenisse? Waarom het hy nie eerder reguit en duidelik met hulle en met ons gepraat oor dinge waar ons mekaar stry en wat ons sukkel om te verstaan nie, wat duidelik reg en wat duidelik verkeerd is nie? Jesus se disippels het met dieselfde vraag geworstel. Jesus het die beperktheid van die wet van Moses verstaan. Dit het net tot die Joodse bevolking gespreek en nie alle antwoorde op alle vrae gebied nie. Die doel daarvan was om gedrag te beperk. Deur gelykenisse nooi Jesus ons om deur alledaagse menslike gebeure te kan vind dat God in ons hede werksaam is. Dit het dikwels nie net een betekenis nie. Dit is tydloos en grensloos en spoor ons aan om dieper oor God in ons omstandighede na te dink. Dit leer ons dat elke tyd en omstandigheid van ons iets meer vra as om net 'n wet toe te pas. Mag ons in hierdie tyd waarin ons God se nabyheid vier, dit weer opnuut ontdek. Kom ons bid saam. Heilige God, skepper van alles wat bestaan, U wat gedurig besig is om die gesig van die wêreld te verander, verander ons ook, Here. Laat die kreatiewe energie gedurig in my lewe invloei, as ek oor U nadink, om so die lewe wat U ons mee seën, vir onsself en ander oop te kan breek. Dankie dat U woorde vir mense in alle tye en omstandighede aktueel bly, omdat U tot ons menswees spreek, dit wat ons in gemeen het met almal. En help ons om in vandagse gebeure dieper as die voorontliggende te kyk en verder net as die beperking of die reël te sien. Wys my die wonder van nuwe lewe wat U in my dag ontvou en hoe ek die geleentheid vandag daarvan kan aangryp. Amen.